Ons teksvers vandag kom uit Efesiërs 1 van vers 16. Daarom moet ons vir ander vertel hoe wonderlik en groot God is en wat hy alles vir ons gedoen het. Ons het niks verdien nie, maar God het dit verniet vir ons kom gee. Ek dink baie van ons leef soms met 'n gevoel dat ons nooit ons volle potensiaal as mens verwesenlik het nie. Dat ons lewe op 'n bepaalde vlak 'n verspeelde kans of selfs 'n verspeelde, vermorste geleentheid was. Ek dink hierdie gevoel van onvergenoegdheid kom lê in ons, veral soos ons ouer word en besef my lewe gaan verby en ek het nog so min bereik of verwesenlik. Dit is veral swaar waar dit duidelik word dat omstandighede buite ons beheer ons soms verhoed om ons ideale en ons drome en ons talente uit te leef. Dat die lewe ons soms terughou het. Dit kan 'n mens laat voel asof jy beroof is van jou geluk en jou selfvertroue. Onlangs het iemand my weer aan hierdie wysheid herinner wat ek dink ons hiermee kan help. En dit is dat ons iewers in ons lewe moet aanvaar dat ons nooit 'n middelpunt is of kan wees nie. Dat ons lewens nietig is, 'n klein rad in 'n veel groter proses as wat ons ooit kan pyl of oorskou. En dat ons as gelowiges maar mag glo dat wat ons op aarde gegee word, selfs al misbruik ons dit, steeds genoeg bevat waarvoor ons dankbaar kan wees. Ook dat daardie deel, soos die Bybel dit stel, wat ons gegee is, altyd 'n gawe is waardeur ons ander positief kan bystaan en beïnvloed. Het is nooit te laat om vandag hiermee te begin nie, selfs al voel dit hoe min en onbelangrik. Ek dink prakties beteken dit basies, moenie kop onderste bo leef nie. Kyk 'n slag op, kyk rondom jou en sien raak hoe ryk en wonderlik die lewe is. En dat dit alles vandag aan jou behoort en deur jou ook ander kan verryk.